And the Kahoot guide, what is the kind of checkbox? Dankie. Ek begin om nou van boaf na die chat kyk. Ek sê ek het te lekker na die liedere geluister julle. So ek het niks na die chatbox gekyk nie, maar ek hoor, ek sien dankie. Dis nie net ek wat die liedere geniet het nie. So baie mooi belydenis hier van Andries en Amanda hulle. Charlotte sê ook dankie vir die mooi musiek. Charlotte, ek moet ook bely dat ek het nou verlore geraak in die musiek. Dat ek het amper vergeet om het te stop. So, dankie daarvoor. Nog mense wat sê muziek is my, dankie julle. Jo. Maak het vir my die moeite werd. Dit, dankie, dit antwoord my vraag oor of het die moeite werd is om vroeg in te lok op die Zoom, dat mense voor die tijd kan luister. So, baie dankie. Vriende, dankie dat julle inskakel vir oggend. So, rarig my voorreg. Dit is een prachtige dag buiten. So, ons dink sommer aan hulle wat met die inrydiens ook is, en ons hoop die Here seën ook vir hulle, maar allemaal van die is baie, baie welkom hier saam met ons. So, dis 9 uur, kom ons word stil, dat ek net gaan kyk daar, Elyn, het jy nou, jy, ja, Elyn, jy is reg om, jy record al sien, baie dankie. Ok, vriende, kom ons word stil voor die Here, en kom ons bely ook sommer voor hom, dat het vir ons goed is om op so 'n manier by mekaar te mag wees. So kom ons word stil vir die Here. Ja Here, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. En as ons hierdie groet van die Here gehoor het, dan gaan ons hom antwoord met 'n loflied en julle kan nou lekker saam luister of self saam sing. Dit is mos nou oké, julle mikrofone is af, so julle kan maar kliphard saam sing en geniet dit. Kom ons kyk net gou-gou dat ek gou-gou weer vir ons 'n lied deel. Hey, vriende, excuse, ek moes nou 'n kinderlied bietjie speel. Hoop julle dit ook geniet en die opgewondenheid. En partykeer moet ons soos kinders net die Hosanna sing. Nee, ons gaan na die Psalm daarna toe terugkom. Maar vriende, ek het 'n klein stukkie wat ek vir julle wil lees in plek van die wet vanoggend. Net 'n vers uit Romeine 12 uit. En hoor die taal wat gebruik word. Net, dis nie 'n beklei taal nie, dis nie 'n julle moet dit nou doen nie. Hoor die mooi woorde in Romeine 12 vers 1. En nou doen ek 'n beroep op julle. Hoor jy, dit is Paulus het ongelooflike mooi band met hierdie gemeente en hier op grond van die verhouding kom hierdie versoek en sê ek doen 'n beroep op julle. Nee. En hoor nou wat jy beroep. So en nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God.
gee julleself aan God as lewendige en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Vriende, ek wil julle vir dit vanoggend gebruik as 'n manier om onsself weer toe te wy aan die Here. So kom die Engelse gebruik altyd die woord commitment. Ek weet nie wat is 'n goeie Afrikaanse woord vir dit nie. Verbintenis het nie vir my dieselfde emosionele waarde nie. Maar kom ons verbind ons weer opnuut op aan die Here en of as ons die Engelse woord wil gebruik, hierdie commitment wat ons maak. Behalwe as een van julle vir my 'n beter woord het, dan moet julle dit asseblief vir my daar in die chatbox sit. Maar tot dan het ons hierdie verbintenis wat ons sê en kom ons hoor weer daai vers. En nou doen ek 'n beroep op julle en hierdie beroep word gedoen op grond van die groot ontferming van God. Op grond van dit wat God gedoen het. Nee? Op grond van wat God gedoen het, gee jouself. Wat het God gedoen? Hy het Jesus Christus heeltemal gegee. En nou, kom sê Paulus, dit is die wesentlike, dit is die hart van die godsdienst wat jy moet beoefen. Dat jy moet jouself heeltemal vir God gee. So ek gaan net 'n klein rukkie stilte gee. En ek wil vra in hierdie klein stukkie stilte, verbind jouself weer aan God, né? Gee jouself weer vir God. En dis wonderlik, baie mense sê vir my, ja maar hulle het daai of daai tyd hulle hart vir die Here gegee. Dis fantasties. Dis regtig baie spesiaal. Maar doen dit weer. Volgend sê net dit weer vir die Here. Maak net weer daai liefdesverklaring aan die Here. So kom ons word stil en dan verbind ons elkeen weer aan die Here. Amen. Vriende, ek hoor dat, en dis my mooi, dat baie mense vertel van mooi goed, wat hulle in die lockdown tyd beleef het. Mooi belydenisse. En ek moet sê, as ek nou moet sê, een van die geestelike goed, wat ek in die tyd geleer het, is hierdie waarheid, dat baie keer is hierdie verbintenis aan God, of weer verbind aan die Here, eindelijk een rus in sy liefde. Dis nie so seer iets wat ek doen, as net een bewus wees weer, van, maar God het my rarig lief, en ek le, of ek rus in sy liefde. So, ek hoop dat u dit mag beleef. En vriende, ons gaan vanoggend saamlees uit die woord van die Here en ek wil hê u moet die teks oopmaak daar by u kan dit bietjie soek by Psalm 124. Ja, vriende, as jy die plek het, kom ons word net stil voor die Here. Here Almagtige God, ons maak u woord oop. So soveel miljoene gelowiges reg oor die wêreld.
En dit is vir ons ongelooflik om te dink, dat reg oor die wêreld maak mense vandag hulle Bybels oop. Omdat hulle wil weet wat u sê. En ja, Here, ons wil ook weet. Ons wil ook leer. Ons wil ook die ervaring hê dat die lewende God met ons gepraat het. En daarom bid ons, Here, dat u deur die Heilige Gees sal kom. En Here, as ons in die psalms is, wat vir baie van ons, van die mooiste gedeeltes in die Bybel is, dan bid ons vandag, Here, ja, Here, dat het vir ons sal mooi wees, maar nog meer as dit, dat ons het op so'n manier in ons harte sal dra, dat ons het kan gaan uitleef. Ons bid het in die naam van ons Here Jesus Christus, en ons vra, spreek, Here, want die kinders luister. Amen. Hier het ek nogal een mooi woord op gekry. Iemand sê toe-eien en iemand anders. Ek hou nogal van hierdie toewijding aan die Here. Ja, dit is nogal vir my een mooi ding, nee. Dat ons dit gebruik. En vir al die tekst in Romeine, sal dit goed by die woord pas. Dankie. Vriende, Psalm 124. Hoor hoe mooi is dit. Een pelgrimslied van David. Ons het nogal een vermoede dat David hierdie lied geskryf het na een of ander krisis of oorlog of dalk 'n veldslag waar hy betrokke was. En die feit dat dit 'n pelgrimslied is, beteken baie keer dit is liedere wat hulle gesing het, soos wat hulle gestap het. Soos wat hulle gestap het, omdat dit 'n geloofstog vir hulle was, na Jerusalem toe, om te aanbid daar in die tempel. So baie mense in die groep waar hulle gestap het, hierdie lied gesing het. Ons lees ook in die geskiedenis, dat met die hervorming, daar in Skotland, was het ook maar baie story, dat baie van die hervormers vervolg is. En dan lees ons, dat is een, toe een van die manne uit die tronk uitgekom het, het dan massas mense saam met hom geloop, en hulle het hierdie psalm gesing. En dan skryf die mense wat hom nou vervolg het, of hom wou aankla, dat hierdie psalm en die sing van die psalm het hulle bang gemaak. So, deur die eeuwe het hierdie psalm nogal vir gelowiges wat deur krisistye gegaan het, baie beteken. So ek hoop het beteken volgens vir jou ook iets, en kom ons lees dit. As die Here ons nie gehelp het nie, dit moet Israel bely. As die Here ons nie gehelp het nie, toe mense ons aangeval het nie, dan het hulle ons lewendig verslind. Toe hulle woede teen ons ontvlam het, dan het die waters ons weggespoel en die vloed ons oorweldig. Dan het die skuimende waters ons oorweldig. Aan die Here kom die lof toe. Hy het nie toegelaat dat ons hulle prooi word nie. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons was vry. Ons hulp kom van die Here. Luister vers 8 weer. Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Geliefdes, ons lees so ver hierdie pragtige 8 verse. Vriende, mag ek dit weer lees? Ekskuus, dit is net so mooi psalm. Julle sal my nou nie kruisig of uit die Zoom ding uitgang as ek dit weer lees nie, nee, want my hart sal baie seer wees daar. Maar oor hierdie mooi psalm, oor net kan jy emosioneel indink. Dink net gegaan, hier stap jy in hierdie groep, want daar was nou nie karre en alle dan goed wat hulle kon ry nie. So hier stap hierdie honderde mense. En dit is die woorde wat hulle sing.
as die Here ons nie gehelp het nie. Dit moet Israel bely. As die Here ons nie gehelp het toe mense ons aangeval het nie, dan het hulle ons lewendig verslind. Toe hulle woede teen ons ontvlam het, dan het die waters ons weggespoel en die vloed ons oorweldig. Dan het skuimende waters ons oorweldig. Aan die Here kom die lof toe. Hy het nie toegelaat dat ons hulle prooi word nie. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons was vry. Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Ja, ek wil eintlik net hier sê amen. Dit voel of ons iewers op 'n manier iemand moet kry om dit vir ons te sing, né? Vriende, ons moet vra, wanneer is die psalm geskryf? En wat het aanleiding daartoe gegee? En dan die volgende vraag, en ek wil jy met die vraag mooi onthou, is wanneer is die psalm gesing? So kom ons antwoord eers die eerste vraag. Mense het altyd 'n behoefte om te bely, om te getuig. En hierdie psalm is so getuienis. So iewers was iemand, Dawid, onder die indruk van die ongelooflike goedheid van God. En hy het hierdie ervaring gehad, maar die Here, die God van Israel het ons gehelp. As die Here ons nie gehelp het, julle dan was dit verby met ons. Nee, en hier gaan skryf hy in hierdie krisis situasie, hierdie, na dit nou herstel het, na dit hulle die uitkoms van die Here beleef het, so uit 'n, ek wou amper sê uit 'n dankbaarheidsreaksie, gaan skryf hy hierdie ongelooflike psalm. En dan sing mense dit. So mense sing dit na hierdie krisis, om dankie te sê, en die Here die eer te gee, en te sê, maar dit is regtig God, wat dit gedoen het. Verder sing hulle dit, om vir die jong mense onderrig te gee, so hulle leer letterlik die kinders daardeur, maar sing saam met ons, want hoor, kom ons leer julle, dat het God is, wat vir ons help, en die oorwinning gee. Die ander waarheid, en dit moet u ook snap, is die psalm is ook gesing, wanneer mense bang was. Wanneer mense voor die krisis staan, of wanneer hulle binne in die moeilikheid is, dan het hulle hierdie psalm gesing. Want wanneer hulle dit sing, dan onthou hulle, dan roep hulle in herinnering van, wow, maar onthou daai tyd. Onthou hoe het God ons gered. Onthou hoe het God ons gehelp. En daarmee skep hulle moed. Hulle sing hulle self letterlik moed in, om die pad weer te vat, en in die geloof weer vas te hou, en die kans te vat, en op God te vertrou. En hulle skep moed en hulle skep hoop vir die toekoms. Want hulle weet, hierdie God wat gehelp het, hierdie God sal weer help. Nou vriende, iemand skryf oor hierdie psalm baie mooi ding. Hy sê, mens kry twee tipes. Jy kry 'n loflied en jy kry 'n danklied. En dat ons al twee nodig het. Hy sê, die 'n danklied het baie te doen met wat was my ervaring, wat het ek beleef, so ek het persoonlik hierdie moeilikheid beleef, maar persoonlik in my eie lewe het ek beleef hoe God my help en hoe hy my red, en dis baie belangrik, en dis baie belangrik dat ek 'n lied daaroor sal skryf, of vir die Here daaroor dankie sê. Ek onthou, een van die mooiste liedere was, nadat een van ons bekende Afrikaanse sangeresse,
kanker gekry het en genees het, het sy 'n pragtige danklied geskryf. Maar dis haar eie persoonlike getuienis en dit is ongelooflik mooi. Maar 'n loflied herinner my en jou dat dit nie net oor ons gaan nie. Baie keer is ons gebede maar selfgesentreerd. En dit gaan oor my en my krisis en my ding waardeur ek is. En alhoewel die persoonlike kant 'n groot deel van ons geloof is, verarm ons ons geloof as ons daarby vashak. So, ons kan leer uit die loflied. En val as jy gaan kyk in die Nuwe Testament se lofliedere ook. Ek wat nou met Openbaring begin het in die oordenkings, daar's altyd hierdie loflied wat te doen het met wat God vir almal gedoen het. So kom ons kyk gaan net na die Psalm. Dink nou gou-gou as jy Israeliet is, né? Jy is nou 'n Israeliet en jy hoor van waters wegspoel, vloed, skuimende waters. Waar dink jy? Waarna toe gaan jou gedagtes onmiddellik? Wie gaan vir ons daar tik? Waarna toe dink jy as jy nou dadelik hoor van hierdie groot massa waters? Wie wil die kans vat? Julle kan dit okay, nou is ouwens see en die vrees verstaan my vraag. Ek vraag, so kom ek verduidelik weer die vraag. As jy 'n Jood is, as jy 'n Israeliet is wat in hierdie tyd geleef het saam met Dawid en hulle vertel vir jou van die Here het ons gered en as hy ons nie gered het, groot waters ons weggespoel en hy praat van skuimende waters. Waarin sal jy dink? Ah, dankie. Hier kom jy antwoord. Toe die see oop gekloof is. Dankie. Ja. Julle Israel se storie gaan altyd terug na die red van die volk deur die Rietsee uit Egipte. Daar sê dit alleen het ook, en 'n paar van julle het dit gesê, Berend, sien ek jy dit geskryf, ook, julle is heeltemal reg. So, wat doen hulle? Hier word God weer geloof vir die feit dat hy ons gered het. As jy vir die Israeliete gevra het, waar het julle volk van God geword? Dan het hulle gesê, daar waar God ons uit Egipte uit gered. Dit is absoluut die hart van hulle godsdienst. Dat God het deur sy groot genade ons met magtige dade uit Egipte bevry. Daartoe het onmoontlik gelyk het. Hier is ons vasgekeer. Hier is die see aan die een kant. Aan die ander kant is hierdie mag van Egipte. Nee, hulle is soldate, strydwaans. Ons is slawe. Wat moet ons doen? Nee, dit is verby met ons. Maar dan kom dit as die Here ons nie gehelp het. En reg deur dit, het hulle dit nou geleer, deur hulle geskiedenis. Nou wil ek vra, as ek en jy nou 'n lofpsalm moet skryf, wat nie net, wat oor meer as my gaan, so ons wil die loflied skryf, waar sou ons begin, wat sou ons God voorloof? So ek wil die uitdag, almal wat nou kan, kyk, nie almal kan so maklik in die chat kom en daar skryf nie, maar almal wat dit kan doen, skryf iets daar, waarvoor sal jy vir God wou loop? Wat sou jy sê as ons as groep saam 'n lofpsalm sou skryf? Wat is die sinnetjie wat jy sou geskryf? Ek hoop ek het nou mooi verduidelik.
Wel, hierso word nou gevra, gaan het oor redding uit Egypte, vir die Jode het het gegaan, ja. En hier skryf Irma, dankie vir oneindige genade, nee, dat ons dit sal gaan. Ja, dankie, hier kom nou my, van Anna, dat Christus versoening gebring het tussen ons en God. Julle elke doxologie, ek wil die naam vir julle leer, dit is hierdie absolute uitbreek en lof oor God. Elke doxologie in die Nuwe Testament staan by die feit dat daar versoening gebring is deur Christus tussen ons en God. Jesus skryf eerlik, vir God se getrouheid, aan sy getrouheid kan ons nooit twyfel nie. Wow, hoor hoe mooi is hierdie, wat Charles skryf, dat hy teenwoordig is by ons in alle situasies. En hier skryf iemand, vir gezondheid en krag om elke dag op te staan, vir God se liefde. Dankie, Here, ek smeek jy hand na alle volke. Here, jy het jy hand na alle volke uitgesteek, ook na ons. Jo, Dalian, dis prachtig mooi, dankie. Peter en Amanda skryf, dankie vir die genade, onbeskryflik groot. Yes, jylle vang dit, dis waar oor het gaan. Nee? Hierdie ding wat God vir allemaal doen. En ons moet God loof daarvoor. Daar is ook tyd in ons gebede dat ons God moet loof daarvoor. Dus om op te staan elke oggend met gezondheid in die COVID-19 tyd en groot genade vir al die seën. Nee? So, hier is een speelgoed waarvoor ons letterlik leer om vir God te loof. Dit leer my ook vooral dat die fokus baie meer moet val. En ek wil nou terugkom na wat Anna geskryf het. Die versoening in die Here Jesus Christus. Daar moet meer kere in ons gebede vir die Here dankie gesê word en geloof word daarvoor. Gaan kyk maar, ek is nou volgend so 'n denking wat ek gedoen het oor openbaring, het weer, dis waar het begin. Jy kan nie daarby verby kom, dat in Christus het hy vir ons versoening gebring deur sy offer dood. Jesus het vir ons aan die kruis gesterf en hy leef. Dis omtrent 'n belydenis wat ek en jy elke dag moet doen. En dit bring 'n perspektief oor alles, dat hier is die groot ding. Hy het ons in Jesus Christus gered. En saam met dit, skryf Paulus ons, het hy ons 'n stil gawes oor ons uitgestort. Ja, nou kan ons die ander gawes ook ontvang. Dit is ongelooflik, ongelooflik kosbaar. En skryf hulle verder, ek sal graag Jesus se voete wou was om my dankbaarheid te wys, soos Maria Magdalena met trane van lof. Sien, sy het dit gesnap. Ek sal ook vir hom wou dankie sê dat hy altyd met ons is, deur die goeie tye en deur die slegte tye, nee. Kyk, vriende, as ons dit gedoen het, dan wil ek vra, en jy hoef nie dit te skryf nie, dit is baie privaat, maar ek wil hê jy moet nou aan iets dink, waar jy persoonlik in jou eie lewe, net vir jou, en iets baie privaat en kosbaar, wat jy beleef het, God vir jou gedoen. Verstaan nie, dit het nou nie meer te doen met sy redding vir allemaal nie, dis iets net vir jou, persoonlik, privaat, iets wat God vir jou gedoen het. Jy hoef dit nie vir ons te skryf nie, maar ek wil jy moet net dink daaroor. En dan wil ek vir jou geleentheid gee, om nou in stil gebed, vir die Here daarvoor dankie te sê. Heer almagtige God, dankie dat ons U naam mag aanroep. En Here, dankie dat elke van ons iets het wat ons gaan kan uitdink, iets wat ons kan sê, maar daar het die Here my gehelp, as het nie vir die Here was nie. En Here, van dit bely ons vandag, is moeilikheid waarin ons onsself gekry het.
ander van die goed was deur siekte of omstandighede wat ons geen beheer oor gehad het. Maar ons wil bely, Here, dat U vir ons gedra het. En ja, Here, wanneer ons nou die toekoms moet binne gaan, en dit vir baie van ons 'n onseker toekoms is, dan bid ons en ons pleit dat U vir ons sal help. Help ons om aan U vas te hou. Here, ook vir ons as gemeente, waar dit 'n onseker tyd is. Bid ons dat U vir ons sal help en sal dra deur alles. Ons het regtig vir U nodig. Here, ons bid vir pogings wat mense aanwend om iets vir die kerk te doen, dat U self dit sal seën tot eer van U heilige naam. Amen. Vriende, baie dankie. Dit is rarig 'n groot voorreg om so met julle saam te kuier. Ek het nou 'n afkondiging wat ek nou sal probeer om vir julle te wys. Met die klem op probeer, want ek kan nie onthou, en nou gee ek dalk my deemekaarheid weg, maar ek kan nie onthou waar ek dit gesuif nie. Maar ek gaan nou probeer om dit vir julle, daai afkondiging te deel. So kom ek kyk net gegaan. Nou kan julle sommer al my goed op my rekenaar sien ook, tot my groot skande. Daar is hy, ek het hom. Vriende, kyk hierso. Dit lyk nou nogal vir my 'n goeie ding. Saterdag die 29ste. Lyk my van 11:00 tot 1:00 toe. Nou, weer eens, as jy wil kom help, sê jou naam vir my, sê vir my, dan altyd lekker as ons saam kuier, maar daar's beef burgers, hoender burgers, sosatie rolle, boerewors rolle. Ek kan nog nooit verstaan net hoekom sal mense sosatie met 'n stokkie in op 'n broodjie sit. Ek vang nie daai stukkie, maar julle, dit blykbaar vir mense wat mal is daaroor, maar ek vang net nie daai een nie. Maar kyk na dit, kontak vir enigiemand van ons met die bestellings. Ek dink dit gaan nogal awesome wees. OK. En dan, vriende, kan ek seker vir ons 'n lied ook deel, as ek nou net hier kan uitkom weer, kan ek vir ons 'n slotlied deel. Gebruik. Ek wil gereed
verrassing van my. Ek wil gereed wees. Ek wil gereed wees. Ek wil gereed wees. As Jesus kom. As hy, ek wil gereed wees. Ek wil gereed wees. Ja, ek wil gereed wees. As Jesus kom. Kom voor, kom voor aan my. Net soos hy wil. Kom rein aan my. En die wereld van my. Dankie. Vriende, baie dankie. Ek hoop regtig julle het 'n mooi Sondag en dat dit met julle goed mag gaan, dat die Here vir julle seën en ja, dat die geskiedenis wat jy met God het en die loflied wat jy oor hom in jou hart het, jou ook sal dra. So ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy wonderlike vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees. Amen. Dankie. Vriende, ek sien nou net, hier is iemand wat nou hoenderburgers en goed hier bestel. As ek nou hier afsit, is die chat weg. So jy moet asseblief dit vir my WhatsApp as jy bestellings wil deurgee. Dan gaan ek dit daarom kan hou, want as ek nou sê bye-bye, dan is die goeders weg. Okay, ek wil dan net gaan vir my kinders hallo sê, man. Die ander kan ons ook maar inbly, maar waar is my kinders? Lisa Marie, is julle daar toe? Hallo my skat, as lief my net skakie. Hoe lyk dit voor of julle koud kry? Is dit koud? Mooi man. En haar sê, hier is my ander kind. Is jy nou, tel jy nou nog as 'n kind tot wanneer toe Benedet? Nee, jou klank is af. Sê die klank aan. Ek kan nie hoor nie. Tot wanneer toe? Oktober. Tot Oktober. Okay, nou wat gebeur dan? Is jy dan 18? Oh, okay, so tot op 18 is hulle nog kinders, daarna is hulle groot. Julle het dit nou. Ok, vriende, julle moet 'n pragtige, mooi dag hê. Tot sien. Dankie, Bye-bye.